Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ons is by Psalm 16. Ek wil graag die derde of die laaste deel, net die derde deel van die Psalm 16 saam met jou doen vanoggend, en dit is 'n kosbare deel. Die eerste gedeelte natuurlik, soos ons gepraat het 'n paar dae gelede, oor die begeerte wat ek uitspreek teenoor die Here. Dan natuurlik die belydenis wat ek maak teenoor die Here. En dan die wonderlike ding is om dan ook te begryp dat hy my versorg en dat ek op hom mag vertrou. Dawid maak daar by vers 5 en 6, dit is natuurlik vir my een van my gunsteling tekste so in die psalms. Hy sê, Here, U is my lewe, U sorg vir my, daarvan kan ek getuig, my getuienis. Nee, kom ons maak dit vanoggend my getuienis. My getuienis, Here, U is my lewe, U sorg vir my, wat ek ontvang het, kom alles van U af. 'n Pragtige deel is vir my afgemeet, ja, dit wat ek ontvang het, is vir my mooi. Ek sal die Here loof, wat my tot die regte insig gebring het. Selfs in die nag bly ek bewus van wat hy my leer. Ek het die Here altyd by my, en omdat hy by my is, sal ek nie struikel nie. Hierdie kosbare belydenis. Dan sê hy ook, maar dan het ek rede. Ek het rede om bly te wees. Ek het rede om veilig te voel. U gee my nie oor aan die dood nie. U laat die troue dienaar nie in die graf kom nie. U leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hand kom net wat mooi is. Wat is hier besig om te gebeur? Dawid sê, ek het rede om te getuig. Te getuig dat die Here vir my sorg en my voorsien. Ek dink sommer net vir die afgelope week, nê, wat het in jou lewe gebeur? En dan wees jy baie mooi sensitief op die uitkyk, nê, hoe die Here vir jou voorsien het in die week wat verby is. Nie in oorvloed gegee het nie, voorsien het met dit wat nodig sou wees. Dawid maak natuurlik hierdie psalm klaar met die slotgedeelte, die slotdeel, waar hy sê, U leer my hoe om te lewe. So ek bring my begeerte voor U. Ek maak my belydenis. Ek het 'n rede om te getuig. Ek behoort aan U. En dan maak hy klaar. Hy sê, U leer my hoe om te lewe. Hoe moet my lewe lyk as hierdie dinge waar is? Hy sê, selfs in die graf behoort ek aan die Here. En by U is daar oorvloedige blydskap. En uit U hand kom net wat mooi is. Mag ek so naby aan die Here leef, dat ek kan sien wat uit sy hand kom en hoe mooi dit vir my is. Kom ons bid saam. Here, ons Here, dankie vir ons saamwees vanoggend. Here, dankie dat ek saam met Dawid iewers dalk in die week my begeerte voor U kon bring. Dankie dat ek iewers saam met Dawid 'n belydenis voor U kon maak. Here, dankie dat ek ook mag getuig hoe U my versorg. Dat ek mag kyk in die week wat verby is en iets van U nabyheid ook in my lewe mag beleef. Here, dankie dat ek by U leer hoe om te lewe en besef uit U is daar oorvloedige blydskap. Dankie, Here, dat ek so naby aan U hand mag kom, dat ek mag sien oor dit wat uit U hand is. Daarvan wil ek getuig, Here. Daarmee wil ek my lewe inrig. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag die goedheid en guns van die Here jou volg. Mooi bly.